Oom Kaal Doornboom se skoene en kouse. Dis diep winter. Hoe weet ons dit? Die bome is kaal. Hulle het nie een enkele stukkie klere oor nie. Daar's nie eens een blaartjie aan 'n takkie van die wit stinkhoutboom oor nie. Mamma, help gou, trek vir die bome skoene aan en kouse. Dis grootsus wat weet dat winterkoue en skoene teen die koue hand aan hand loop. Verbeel jou sis, 'n boom met skoene. Waar sal ons sulke groot skoene kry? So 'n diep gewortelde boom sal seker groot wortelvoete hê. En hoe sal al sy worteltone in een skoen kan pas? Dink jy sy kouse sal sy lang toenails kan hanteer? Sal ons nie dalk eers die boom se toenails moet sny nie? Mamma wonder hoe 'n boom met skoene en kouse sal lyk. Mamma kry toe 'n blink plan. Sy stel voor dat ons die skoenmaker vra om die groot skoene te maak. Hy sal sekerlik baie lap, garing en spykers nodig hê om skoene vir oom Kaal Doornboom te maak. My voete kry koud, ek kort skoene, mamma, bring grootsus mamma terug na die werklikheid toe. Miskien was dit haar eie voete wat koud en skoenloos was. Miskien kan bome nie regtig skoene dra nie. Net die skoenmaker sal ons dit kan vertel.